Die nuwe kerkorde en reglemente van die synode van Wes-Kaapland ehm um, het verskyn en is nou beskikbaar om versprei te word. Ehm um, dit is die 2019 weergawe wat eh uh, die 2015 weergawe in sy geheel vervang. En die rede hoekom dit later verskyn uh, na die synode van 2019 is omdat ons eers die synode, die algemene synode Uh, se vergadering verby moet kry in die afhandeling van die algemene sinode se sy reglemente en kerkorde omdat dit geïntegreer word in die uh, bundel van die Wes-Kaapland. Ek dink wat 'n mens uh, in gedagte moet hou oor die kerkorde is dat dit die reglemente eintlik gesien moet word as 'n uh, poging om die kerk te dien en 'n uh, hulpmiddel te wees. Dit help vir ons altyd in ons kerkvergaderings en die afronsing in ons besluitnemingsprosesse. Dis belangrik dat ons in daardie besluitnemingsprosesse geloofwaardig is, dat ons deursigtig is. Dit verskaf verder goeie orde en regsekerheid en om konsekuentheid en stabiliteit te verseker, asook billikheid en vertroue in ons vergaderings te skep. Allermins wil die kerk orde boeye wees wat die werksaamhede van die kerk aanbandel. Dis veel eerder ankers om saam met die woord van die Here en die beleidenneskrifte vir ons vas te hou in die stroomversnellings waarna ons soms mag beland. Toeganklikheid en gebruikersvriendelikheid was vir ons belangrik. Jy sal sien dat dat die inhoudsopgawe uh lekker logies uiteengesit is. Ons het ook moeite gedoen uh met die toelichting en ekstra kommentaar. Ons het byvoorbeeld skaduwee blokkies ingevoeg waar daar toeligting gegee word op sekere punte om uh tipiese vrae wat ontstaan wanneer mense hierdie kerkorde werk of hierdie reglemente werk te beantwoord. 'n Nuwe toevoeging is dat ons twee belangrike kontrolelyse ingevoeg het. Die een gaan vir ringskribas. Nou jy sal weet dat die werk van ringskribas eintlik redelik omvattend is, maar dit lê versprei op verskillende plekke in die kerkorde of in die reglemente. En daarom het ons dit juist 'n bietjie by mekaar getrek en opgesom en in 'n lys gesit eh sodat 'n ringskrywer met een oog opslag daarby kan hy kom nou. Ander een was dat ons die beroepingsproses van predikante eh wat altyd 'n belangrike aspek is en wat reg gedoen moet word dat ons dit stap gestap uitgespel het eh en ook in 'n kontrolelys ingevoeg het sodat eh mense wat met beroepingsprosesse werk duidelik kan sien of al die stappe gevolg word. Dan het ons hier reg op die einde geleentheid gehad met die beperkingstyd, COVID-19 beperkingstyd wat gebeur en al die virtuele vergaderings wat ontstaan om ook 'n stukkie daaroor te skryf en in te voeg om sekerheid en helderheid te bring oor die legitimiteit en die aard van hierdie vergaderings. Jy sal ook sien dat die kerkorde te draad rig. Ons ons het op hierdie manier gepoog om seker te maak dat dit lekker hanteerbaar is, dat die boek lekker oopvou en uh, dat die blaai nie uitskeur of uitval nie. Die sinode in 2019 uh, het besluit dat elke predikant in die sinode van Wes-Kaapland asook elke kerkkantoor so 'n bundel gratis gaan kry. Nou dit is nou uh, wat ons graag wil hê u moet doen. Wat nou sal gebeur is dat uh, Lisa Himan by die kantoor van die moderatuur, sy is sekretarese van die moderatuur, dat sy die boeke Hierdie bundels gaan versprei en elkeen kan vir haar kontak, haar kontakpersoneerhede gaan hiernaas verskyn en met haar reëling tref op watter manier jy ook al vir die gemeente of individu of vir die ring dit wil afhaal by die synodale kantoor dan kan jy dit doen. Ehm um, verder wil ek ook helder sê, duidelik sê dat die kerkordening reglemente is alreeds beskikbaar op die webwerf van die synode Kaapkerk se webwerf kyk gerus by eh uh, dokumente, belangrike dokumente, daar sal jy die 2019 weergawe van die kerkorde sien. Andersins ook eh uh, by die eh uh, webwerf van die argief onder akte. Ek hoop regtig dat dit vir jou ehm uh, waardevol sal wees om wanneer jy die kerkorde nodig kry eh uh, te vind wat jy wil vind en andersins as jy natuurlik altyd welkom om vir ons te kontak vir my of die regskommissie.